Ja, ek is Birre Burger van die Droogtel project, Droogtel met Birre Burger. Baie mense wil weet, hoekom het ons hierdie project begin? Hierdie project het eindelijk begin rondom myself. Oktober 2016 het ek nie meer hoop gehad vir my land nie, nie meer hoop gehad vir my lewe nie, nie meer hoop gehad vir enig iets nie, nie eers vir my huwelik nie. En ek het besluit op 'n dag, op 'n baie swaar dag in my lewe, om my eie lewe te probeer neem. En ek is gered. En ek het deur hierdie redding wat ek gekry het, het ek besluit en vir die Here gesê ek sal hom help. En dit is waar hierdie projek dan nou begin het, Maart 2017, op 'n plaas in die Bosmanland. Dit was 'n lekker donderweer aand gewees en ek het vir my swaar gesê, kyk hoe mooi skilder die Here in die lig. Waarop sy broer geantwoord het, as hy maar net 'n slag op die grond kan skilder. Net daar het ek besef dat hierdie droogte is in die jong boere se bloed en in hulle vlees in. En ons het besluit om hierdie projek te begin, Droogte Help met Birre Burger, 6 Maart 2017. Het ons eerste vrag gery na Calvinia in die Noord-Kaap. Daarna het ons baie vragte voer gery na boere toe, ons het water aangery. En elke keer soos ons net wil ophou, dan kom die Here maar weer, soos hy op 29 Oktober 2016 gekom het, en hy kom tel maar net weer op en sê, gaan aan ouwens, gaan aan, hierso is weer vele fondse, hierso is weer vele milies. En dan gaan ons aan met hierdie projek, so dat ons naweke al een gereelde konvooi naweke gehad het, waar ons vragte en vragte voer vat na boere toe, waar dit verskriklik droog is, in die Bosmanland, in die Noord-Kaap, in die Wes-Kaap, in die Suid-Kaap, en so ook in die Oos-Kaap. Huidiglik staan ons met op meer as 800 vragte voer, wat ons aangeruid na boere toe, wat het verskriklik baie nodig het. Ek wil graag vandag vir elke mens daar buite vra, om ons te help, om ons te ondersteun. Dit is hoekom ons hierdie project doen. Ons doen hierdie project vir Godse kinders, vir die boere van ons land, wat ons baie nodig het. Baie, baie dankie aan elke mens daar buite, wat ons wel ondersteun, en wat dageliks en weekliks en maandeliks vir ons donasies maak. Baie dankie vir die boere wat vir ons voer skenk. Baie dankie vir al ons transport, ouwens. Baie dankie ook so aan die elke boer wat vasbyt in ons land. Wat ook al gebeur in ons land, ons sal altyd ons boere eerste stel in ons land, net na Jesus. Dankie.